Hallo julle en welkom by Mosaïek Oordenkings. Ek is Iwa Swarts van St. Paul's United Kerk in Mabaten, Johannesburg en dis vir my 'n groot voorreg om saam met julle te reis die week. Ons gesels oor dankbaarheid, oor hoe ons dit kan kweek, hoe ons dit deel van ons daaglikse lewe kan maak en dalk hoe ons dit in ons lewe kan inbou sodat ons met ander oë na onsself, na die wêreld en ander kan kyk. Nou, dankbaarheid is iets wat jy sommer net vinnig bykom nie. Dis nie soos 2-minute noodles, as ek het so kan stel nie. Jy skrik jy net eendag wakker en nou is jy dankbaar. Dit is soos 'n dissipline. 'N Dissipline is iets wat jy aanhoudend moet doen, wat jy gedurig moet doen, wat jy aanhou moet in jou lewe praktiseer en inbou en deel van jou ritmes maak voordat dit deel kan word van wie jy is. Nou, daar is baie geestelike disciplines. Ons weet van vas, ons weet van meditasie, ons weet van bid. Maar ek wil waag om te sê dat dankbaarheid ook 'n geestelike disipline is. Maar dit is moeilik vir mense om dit as 'n geestelike disipline te sien. As ek jou kan vra, wanneer laas het jy dadelik geantwoord in 'n klein groepie, in 'n kerkdiens of by vriende, as hy gevra word, noem gou vir ons vinnig een iets waarvoor jy dankbaar is. Ek het altyd gesien, mense krap hulle koppe, hulle het eers 'n paar oomblikke nodig, voordat hulle antwoord, dit is waarvoor hulle dankbaar is. Hoekom is dit so? Ek dink dit is omdat mense nie dankbaarheid as 'n geestelike dissipline sien nie. Die oomblik wanneer ons dankbaarheid beginne sien as 'n geestelike dissipline, gaan ons dit daagliks wil deel maak, net soos vas, net soos bid, gaan ons dit wil deel maak van ons routine. Ons gaan begin intentioneel kyk waar daar oomblikke is om mense te celebrate of om dankbaarheid toe te pas. Ons het by ons kerk byvoorbeeld by die jeug, by die jong mense, wil ons hulle leer van dankbaarheid. So ons het elke Vrydag wanneer ons by mekaar kom, die groep, het ons 'n deel van die aand wat ons toewy aan goeie nuus stories. Ons stuur hulle in hulle weke in en sê gaan kyk intentioneel na iets wat gebeur het met jou of iets wat jy raak gesien het of raak gelees het waarvoor jy kan dankbaar wees en waarvan jy ons kan kom vertel. Ons wil die jeug op 'n jong ouderdom leer om te kyk oor aan te sit wat dankbaarheid raak kan sien. Dis maklik om dankbaarheid toe te pas en bewus daarvan te wees in die groot goed van die lewe. Iemand word gesond, iemand kry 'n kar, iemand se omstandighede verander. Dis maklik om dankbaarheid in die groot goed te sien. Maar wat as ons dankbaarheid as 'n geestelike dissipline toepas en ons raak bewus van dit in die klein goedjies? In die goedjies wat ons as vanselfsprekend vat. In die goedjies wat ons verbykyk soos wat ons in ons daarin beweeg. Nou, die psalmdigter in Psalm 100 vers 4 en 5 nooi hy ons uit saam met hom om dankbaar te wees, om te jubel en te juig. En ek wil dit net vir julle lees. Gaan sy poorte binne met dankliedere, sy tempel met lofsange. Dank hom, prys sy naam, want die Here is goed. Vriende, elke keer wanneer ons bewus raak van God se teenwoordigheid, moet ons so oorweldig word met dankbaarheid. Want hy is goed. Hy sien net goed wanneer ons groot goed ervaar. Hy is goed as ons uitkyk en die son skyn. Hy's goed wanneer ons liefde toepas aan ander, wanneer mense liefde toepas aan ons, wanneer mense deernis toepas aan ons. Hy's goed ten spyte van wat gebeur in ons lewens. Ek is so dankbaar vir die psalmdigter wat sê, kom,
Kom ons gaan sy poorte in met dankliedere. Nou, hoe lyk 'n danklied? 'N Danklied is nie iets wat jy stil sit en saam sing nie. Stil sit en met 'n swaar gemoed opsê nie. 'n Danklied is iets waaroor jy juig daaroor, jy jubel daaroor. Want jy's so vol van God se teenwoordigheid, vol van God se liefde. Vriende, ek nooi julle uit vandag. Waar ook al jy is, miskien is jy nie 'n persoon wat sommer uitbars van dankbaarheid nie. Miskien is jy nie 'n persoon wat maklik praat oor jou dankbaarheid nie. Maar daar's dalk iemand wat 'n woord nodig het. Wat weet dat God nog leef, wat weet dat God daar is vir hom uit jou dankbaarheid. Gaan en sing 'n danklied. Gaan sy tempel in met lofsang. Wat dit beteken is, moenie skaam wees om te getuig van wat God in jou lewe doen nie. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons dankliedere kan sing. Dat ons dankliedere van U kan getuig. Dat ons lofsange kan getuig dat U goed is. Dat U groot is. Dat U vir ons is. Dat U nie teen ons is nie. En in die tye wanneer dit voel dankbaarheid kom swaar, in die tye wanneer dit voel ons het min om oor dankbaar te wees, laat ons juis in daai tyd, in daai klein goedjies, dankbaarheid toepas, dankliedere sing. Laat ons 'n goeie nuus storie vertel. Laat ons oefen wat intentioneel kyk na waar mis ek dalk God se hart, God se goedheid in my situasie. In Jesus naam. Amen.